Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons praat oor 'n nuwe lewe, nuwe seisoen, nuwe beloftes en vreugdes wat die Here vir ons bring. Kom ons lees vandag se skrif saam oor 'n nuwe rekening wat jy iewers kan open. Matteus 6 vers 21. Die dinge waarmee jy jou van vroeg tot laat besig hou, sê wat die belangrikste in jou lewe is. Jou lewe wys waar jy jou rekening oopgemaak het. Ek weet nie van jou nie, maar hierdie radio advertensies van kom maak 'n nuwe rekening oop by nuwe banke of ander banke is nogal kreatiewe advertensies baie keer, nê. Maar wat van hoeveel rekeninge het ek en jy? Ons het rekeninge hier op aarde, rekeninge soos ek sê by banke en plekke wat ons skuld, maar ons het ook rekeninge by mense. Ek en jy skuld mense iets. Daar's mense vir wie ons dinge moet doen want ons het 'n rekening by hulle. Maar dan sê hy daar's nog 'n nuwe rekening. 'n Rekening in die hemel. 'n Rekening van wat doen jy aan ewigheidswaarde goed. Hierdie is die enigste rekening wat gaan bestaan die dag wat jy doodgaan. Hierdie rekening kom in werking die dag wanneer jy jou asem uitblaas, is die vraag: hoe lyk jou hemelse rekening? En wat van jy maak vandag 'n nuwe rekening oop? Jy besef, maar daar's 'n rekening in die hemel en hoe belê jy in daai rekening? Is nie wat jy aan jouself belê nie. Jy belê in daai rekening deur wat jy aan mense doen, wat jy vir God doen, wat jy vir die koninkryk doen. Ek wil jou nooi, maak saam met my 'n nuwe rekening oop. En kom ons gaan maak daai rekening vol van goeie dade aan ons naaste, vol van liefde, vol van vrygewigheid. Kom ons gaan maak 'n nuwe rekening oop, 'n rekening in die hemel. Die rekening wat vir ewig gaan hou. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat U ons herinner aan 'n ewige rekening. En dis die rekening wat ons aan ons naaste doen. Dis die rekening wat ons vir kerk doen. Dis die rekening wat ons vir die koninkryk doen. Here, help ons om nie net hier op aarde ons lewe af te sloof vir die aardse rekeninge nie, maar dat ons die heeltyd sal onthou daar's 'n rekening in die hemel. En hoe lyk my bydra vir daai rekening? Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.